Goedemorgen gemeente. Baie hartelijk welkom ook in hierdie eredienst. Ons wil in besonder ook vir dominee Niels Malan verwelkom, wat vir oggend vir ons voorgaan in die diens. Baie welkom en baie seën. Wat die afkondigings betref wil ons net noem, dat dominee Fani in hierdie week ook geopereer is en hy is sterk aan by die huis. En die rest van die activiteiten of meelewe wat ook plaasvind in die gemeente kan gevind word in die hart en hand. Baie dankie. Goeiemôre broers en susters. Dit is vir my persoonlik en vir my vrou baie groot voorreg en 'n eer om hier by julle vanmôre te wees. Ek weet nie of dit in julle blaadjie staan nie, maar ek kom van Betuli en ek het van die begin van die jaar 'n Johannesburger geword. En dit is vir my baie aangenaam om vanmôre by julle te wees. Mag dit vir julle ook 'n geseënde uur van ontmoeting met die Here wees en met mekaar, vir my ook ingeslote, dat ons almal saam opgebou word in ons geloof. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het en getrou bly tot in ewigheid. Geliefde broers en susters, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader deur Jesus Christus ons Here in die gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here met die sing van lied 184. Lied 184 vers 1, dan gaan ons staande ons geloof bely en direk daarna voordat ons gaan sit sing ons dan lied 203 vers 1, maar op die oomblik lied 184 die eerste vers. Kom ons bely nou saam met die kerk van die eeuwe, die 12 artikels wat ons christelike geloof saamvat. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, en neergedaal het na die hel. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, ek glo aan die vergewing van my sondes, die opstanding van my liggaam en 'n ewige lewe. Thank you.
Kom ons luister naar die wet van die Here. Toe het God al hier die woorde gespreek en gesê, ek is die Here, jou God, wat jou uit Egypte land, uit die slavenhuis uitgeleid het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneden beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaagd, jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is. En op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt of sy diensmaagd, sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Kom ons antwoord nou op die wet van God met die sing van Psalm 38. Dit is Psalm 38 vers 1 en 17 en direk daarna gaan ons saam bid. Dankie Vader dat ons tot U mag kom in die naam van U Seun geklee met die geregtigheid van U ons Here Jesus Christus. Dankie dat U
nooit meer aan ons sonde wil dink nie. Dat u dit van ons wil verwyder, so ver as die ooste verwyder is van die weste. Dank u dat u met ons vrede gemaakt het door die bloed vir ons gestort aan die kruis. Here, ons wil nou u hand vat en loop op hierdie nieuwe levende weg, die pad na die ewige vreugde. Ons dank u, Here, vir die groei geleenthede wat u vir ons skenk in ons lewens. Soos u vir Josef geprikkel het om te groei, prikkel u ook vir my. U het toegelaat dat Josef as slaaf verkoop word. Toegelaat dat hy onskuldig in 'n tronk beland het in Egypte. Wat u ook al in my lewe toelaat om te gebeur, laat my raak sien dat dit 'n prikkel is van u liefde om my die vrugte van die Heilige Gees nog meer te laat dra. Liefde, blydskap, vrede, geduld, vriendelikheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing en vergewensgesindheid. Bou ons op vanmôre tot 'n geestelike huis, tot 'n koninklike priesterdom, tot 'n heilige eiendomsvolk, sodat ons sal verkondig die deugde van U wat ons uit die duisternis geroep het tot U wonderbare lig. Spreek tot ons deur U Gees in ons hart. In Christus se naam. Amen. Die kinders mag nou ons diens verlaat vir hulle diens. Preek gaan vanmôre oor skuldvergifnis. Kom ons sing nou voor ons oorgaan tot die preek. Psalm 130 vers 2 wat ook baie gaan oor skuldvergifnis. 130 vers 2. Ek lees uit die woord van die Here Lukas 19 vers 1 tot 10. En Jesus het in Jericho gekom.
en daar deur gegaan. En daar was een man met die naam van Zacchaeus, die hoofd van die tollenaars, en een rijk man. Hij het probeer om Jezus te zien wie hij was. Maar vanwege die skare kon hij niet, omdat hij klein van persoon was. Hij het vooruit gehardloop en in een wille vijenboom geklim, zodat hij Jezus kon zien, want hij zou daar langs voorbij gaan. Toen Jezus bij die plek kom, kijk hij op en zien hem en sê vir hom, Zacchaeus, maak gauw, klim af. Ik moet vandaag in jouw huis blijven. Zacchaeus maak toe gauw en klim af en het Jezus met blijdschap ontvang. En toen die mensen dit zien, het hulle gemurmureer en gesê, hij het bij een zondige man thuis gegaan. Maar Zacchaeus het gaan staan en vir die Heere gesê, Heere, kijk, die helft van mijn goed gee ik voor die armes. Als ik iets van iemand afgeperst heb, dan gee ik dit vierdubbel terug. Toen zei Jezus vir hom, vandaag het daar redding vir hier die huisgesin gekom, aangezien hier die man ook een zoon van Abraham is. Want die zoon van die mens het gekom om te soek en te red wat verloren was. Broer en sister, daar is mensen die duivel probeer hulle oortuig, hulle is te sleg om gered te word. Hulle sonde is te groot. En dit terwijl die Bijbel baie duidelijk sê, denk aan Jesaja 1 vers 18. Kom nou, laat ons die zaak uitmaak, sê die Heere. Al was julle sonde so rooi soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeuw. Maar die vader van die leeuw, die Satan, wil ons laat twijfel of ons zonde wel vergeven kan worden. En ons het die goede voorbeeld uit die Bijbel nou net aangehoor van Zacchaeus, nee. Zacchaeus was een verachtelijke persoon. Die mensen het om verpest. Hij was die hooftollenaar van die Jericho-streek. Met andere woorden, die hoofbelasting insamelaar in dienst van die Romeinen. Die ding het so gewerk, iemand tender voor een bepaalde streek, een bepaalde bedrag. En als die Romeinen dan nou die bedrag aanvaard, die tender, dan moet die persoon elke jaar die bedrag aan die Romeinen leveren. En als ze geest dan nou, sê nou maar getender het vir ses, sê nou maar ons taal, 60.000 rand vir Jericho streek. En hij betaalt zijn 60.000 rand,
jaarliks vir die Romeine oor, dan het hulle vrede hoeveel meer as dit hy insaam. As hy 120.000 insamel, dan is 60.000 sy eie. En as hy 180.000 insamel, dan is 120.000 sy eie. Hierdie man, broer en sister, was 'n gehate man, want hy het die mense uitgebuit, genadeloos, hulle bietjie geld waarmee hulle moes lewe, afgepers. Want hy het 'n magsposisie gehad. Hy was 'n vervloekte tollenaar. Hy word in een asemos genoem in die Bybel, as jy dink aan die evangelies. Tollenaar en sondaar. In Grieks, telones ke, amar, tolos. Tollenaar en sondaar. Te sleg om gered te word. Nou, ons noem vandag so iemand in ons land, ken hulle, weet van hulle, tenderpreneurs. Zacchaeus was een tenderpreneur. Dis iemand wat buitensporig vergoed word vir dienste waarvoor hy by die owerheid getender het. Of dit nou een huis is wat hy, of een gebouw wat hy oprig, of een brug, of een pad, of een project wat hy bestuur. Maar hy word 10 maal meer vergoed uit ons sakke, uit ons belastinggeld, as wat hy werklik eintlik verdien. Tenderpreneur, dit was wat Zacchaeus was, 'n verachteling. En nou ja, na die Tweede Wêreldoorlog, die Tweede Vryheidsoorlog, was daar, of tydens die oorlog, was daar Afrikaner mense in ons land, wat oorgeloop het na die Engelse se kant toe, terwille van hulle finansiële voordeel. En ek glo, ek dink julle stem saam, hulle was verag. Hierdie joiners, hierdie Hanskakies. Nou, hierdie Zacchaeus, hierdie verachteling, hy klim nou op in 'n willevye boom. Hy het gehoor van Jesus, hy stel belang, miskien het die Heilige Gees toe al reeds in sy gemoed hierdie vraag laat ontstaan om meer van Jesus te wil weet. Daar staan in dit wat ons gelees het, Zacchaeus wou Jesus sien wie hy is, so staan het, wie hy is. Miskien wou hy toe al, het hy aangevoel, hier is meer as die gewone. En hy maak 'n plan, want hy is kort van gestalte, en hy kan nie oor die koppe en skouers van die skare kyk nie, en hy hardloop vooruit, en hy klim in die willevye boom se takke, en daar tussen die blare en die takke, kyk hy nou af, en hy wag nou dat Jesus daar verby kom. Dit is nou sy uitkykpos. Maar wat Zacchaeus nie geweet het nie, broer en suster, was dat die Here van hom geweet het. Ja, voor die grondlegging van die wêreld al, het God sy afspraak met Zacchaeus gehad. En as Zacchaeus afkyk om Jesus te sien wie hy is, tot sy stomme verbasing, kyk Jesus op. En hy kyk Jesus in die oë. En wat nog meer is, die Here ken sy naam. Hy sê vir hom, Zacchaeus, maak gou, klim af. Ek moet vandag nog by jou thuis gaan. Gaan maak reg.
Nou glo ek dat God die Heilige Geest daar met sy Gees bezig was. En dat daarvoor sy oë geflits het, sy hele sonde geskiedenis. Dat hy homself gesien het soos hy is. Maar as die Here met hom praat, dan begin hy vir Jesus sien. Wie Jesus is. Ons kan sê, daar het 'n verlore, vervloekte sondaar opgeklim. Maar as hy afklim, dan is hy 'n geredde sondaar, 'n gewese sondaar, vrygespreek, want hy het Jesus gesien, wie hy is. Daar het 'n geweldige verandering in hierdie man sy gemoed plaasgevind. Een verlore sondaar klim op, een geredde sondaar klim af. En die mense van Jericho sien dit en hoor dit, en hulle is onmiddellik op hulle agterpote. Hoe durf die Here daar die verachteling vra om in sy huis thuis te gaan? Mens gaan nie by so 'n man thuis. Hy was ook 'n Jood, Zacchaeus, sy naam sê dit. Maar hulle het hom veracht, omdat hy in diens van die Romeine was, 'n uitbuiter, genadeloos. Hoe durf die Here te doen? Hulle gun God se genade nie vir daardie man nie. En Zacchaeus hoor dit. Ek dink hy gaan staan. Hy sê, kyk, Here, as ek iets van iemand afgepers het, en hy het baie afgepers, dan gee ek dit viervoudig terug. En sê, en ek gee in elk geval die helfte van my goed vir die arme mense. Ek is nie meer 'n ryk man nie. Die helfte van my besittings is weggegee. Dit gaan ek weggee. Wat doen hy? Die verlore sondaar het opgeklim, geredde sondaar het afgeklim, die geredde sondaar gaan maak reg. Hy maak sy lewe met sy medemens en met God reg. En dan sê Jesus, vandag het daar redding vir hierdie huisgesin gekom, omdat hy ook 'n seun van Abraham is. Dit beteken, omdat dieselfde genade waarvan Abraham geleef het, geregtigheid deur die geloof alleen, ook vir Zacchaeus geld. Die belofte aan Abraham, ek sal jou seën en jou nageslag na jou in hulle geslagte, geld ook vir hierdie man. Genade het vir Zacchaeus gered. Die genade van Abraham, die genade van God, wat uitgeloop het op die kruisdood van Jesus, deur die bloed van die lam, geslag vir die sonde van die mens, is Zacchaeus vrygespreek. Vandag het daar ook vir hierdie huisgesin redding gekom. Miskien is daar by jou die stryd
Onthou, die duivel zal jou ook herinner. Hij span saam met jou eie geheue. Hij herinner mij wat het ek gedoen wat verkeerd is. Dit pla my. Hij wryf dit in. God sê vir jou, gun jouself, Jezus. Als God jou vergewe, vergewe jouself. Misschien is daar iemand in jouw leven wat jou baie leed aangedoen het, onreg aangedoen het. Misschien is daar een wortel van bitterheid wat wil opskiet en ontkiem en groei en jou hele leven naderhand verduister, skemer lig, waar jou leven laat neerdaal. So'n wortel van bitterheid oor wat iemand dalk vir jou aangedoen het. Gun Jezus vir hom, bid vir hom. Moet nie soos die mense van Jericho vir Zacchaeus hel toe wil stuur nie. As God jou vergewe het, vergewe daar die mens of mense wat jou leed aangedoen het. Bid daar die gebed. Vergewe ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe het. En hier is praktische raad. Elke keer, as die bitterheid in jou hart opkom, elke keer wanneer dit in jou gemoed lewe, bid dan, ek spreek jou vry. Soos die Here my vry gespreek het. Derde ding, gaan maak reg. Misschien is jij iemand leed aangedoen. Zacchaeus het. Hij was dik in die skuld bij die Jode. Maar wat het hy gedoen? So maak reg. Als daar iets is, terwijl jy die tijd het, die kans, die geleentheid, moet nie huiver nie. Moet nie uitstel nie. Maak reg. Dis die pad wat die Here vir ons aandui vanmôre. Staan op uit hierdie kerkbank. Gaan ontmoet met groot blydskap vir Jezus as die gas, die ere gas in jou leven. Die koning van jou leven. Amen. Kom ons dank saam. Here, waarom ek, terwyl baie verlore gaan, genade onbeskryflik groot, staan oor my lewe geskrywe. U kry die eer. Ook as ons bewende uit ons wille vye boom afklim,
dan kry en ontvang u die eer vir die nieuwe lewe wat ons vanmôre uit u hande ontvang. Ons prys en loof u heilige naam. Amen. Ons gaan nou oor tot die diens van barmhartigheid. Gaan ons sing lied 190 vers 1. Eerste vers 190. Die amen gesing het, volg daar een klavierspel en dan gaan Sanlie vir ons afkondigings lewer. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees is met julle allemaal. Amen. Thank you.